It didn't come as too much of a surprise when he was caught at slip by Benson. Mickey Arthur played well, and then once Baptiste found his rhythm, he was all at sea again. 20 per paaltjie. En is 'n besonder goeie rekord wat hy het. Die SR in die tweede laaste kolom is die afkorting vir die Engels strike rate, wat beteken dat hy met elke 32 balle wat hy afstuur 'n paaltjie neem. En die RO is die Engelse afkorting runs per over. Minder as 4 het ons al lankal ooreengekom en hierdie soort cricket is besonder ekonomies. Paul Rayment wat vroeër vir die OP gespeel het, toe na die WP's en nou terug by die oostelike provinsie. Bal medium vinnig. 'n Bietjie so stompie wat Transvaal toe was vir 'n paar wedstryde en nou weer terug in die Vrystaat, né? Ja, maar Stompie het 'n motorkar gekry. Wat Paul nie gekry het. Hoe is dit? Ja, maar dan is dit seker nie moeite werd. Paul Rayment, baie interessante aksie. Herinner mense 'n bietjie aan Mike Proctor van Oudts. Baie gepraat gewees oor Mike Proctor dat hy van die verkeerde voet afbou. En daaroor die gewone aksie is word die bal gelos met die linkervoet voor. Jy sal miskien hier kan sien of dit wel so is. Jy sien ons dit is so dubbel swaai aksie van die arms. Amper presies dieselfde as Proctor. Natuurlik nie heeltemal so vinnig nie. Met daai aksie sal mense wag dat hy die bal sal inswaai. Moeilik om die bal weg te swaai met so 'n aksie. Nog 'n roepie wat bykom vir die Vrystaat. Groot totaal 71 vir die verlies van 3 in die 23ste bilbeurt. Hulle moet aanteken 163 om te wen. Toe die beurt begin het, was die veranderde tempo 3,6. Dit het nou so rapsie meer geword, maar op die oomblik nog niks om oor bekommerd te wees vir die Vrystaat. Rayment, een van die min mense wat 3 kuns behaal het in Benson Hedges cricket. Hier kom ek dink die eerste keer in die wedstryd verbygooi lopies. Wat dit inloopie moes gewees het, word 2. Weer 'n praghou van Stevenson. Ideale dryfhou, gebruik baie gewrigte. Ek het vroeër genoem dat Franklin Stevenson sy debuut gemaak het vir Tasmanië voordat hy vir Wes-Indië gespeel het. En net om vir te wys hoe hy met die kolf al gevaar het, die jongste Stevenson by geleentheid in 1982 165 dat die spel om 11:30 kan eindig. Maar as daar op daardie stadium minder as 40 lopies benodig word, dan kan die spanne aangaan en die wedstryd voltooi. En baie interessant, lees die reël hier in Engels. Ons kyk net na hierdie aflewering van Rayment. En Stevenson gaan 'n loopie kry. En daar kom vir die tweede een, hulle moet gou maak. Nou sê hier in Engels, the match may be continued until a result is obtained or the players have to leave the field due to conditions. Nou wonder ek net wat daardie conditions is. Want as die spel nou so oorgaan na 12, dan is dit nie meer 'n eendag wedstryd nie, dan word dit nou 'n 2-dag wedstryd. Want nou gaan hulle 'n tweede dag aan. Ja, tog so.
Kan probleme skep natuurlik by 'n plek soos die Wanderers, want as woonstelle Ja, ja. net langs die veld en die mense sou klaar indien die ligte, die spreiligte te laat aangeskakel. En soos jy vroeër ook vanaand gesê het, wie gaan vir ons nou ons oortyd betaal as ons nou met uitsaai tot môreoggend? Meneer Wynand Harmse of die Benson en Hedges mense? Nee, ek dink die borgers doen al hulle vermoë om 'n uitslag te probeer bewerkstellig. En hierdie reël is daar ingewerk en dat waar spel normaalweg om 10:30 moet eindig, word daar nou voorsiening gemaak dat hy kan aangaan tot middernag om 'n uitslag te probeer kry. 'n Uitstekende aflewering van Rayment. Die man interesseer my. Ek het vroeër gesê met so 'n aksie sou mens verwag dat hy gaan inswaai as bal. Dit is vir my net 'n eenaardig dat die bal wegswaai. Want selfs Mike Proctor, wat seker een van die wêreld se bestes was, het gesukkel om die bal in die lug uit te swaai, so af en toe die naad gevang en wegbeweeg. En nou word daar glip ingebring, juist vir daai rede. Ek het hulle bes self in 'n vangposisie. Dit gaan 6 wees. Eerste een van die wedstryd. Kom ons kyk waar tref die bal die kolf tamelik hoog op. En ten spyte daarvan het hy getrek vir 'n suurlike eerste 6 van die wedstryd. As mens net kan teruggaan na verlede seisoen en die Vrystaat en die reën, dan sal jy dalk onthou dat die Vrystaat op een stadium 'n stuk of 2 of 3 wedstryde glad nie kon speel nie as die syfers na 25 bilbeurte. In die oostelike provinsie 74 vir 1 gehad. 135 dink ek vir 1. Pieter Kirsten in die 70 gehad. Volledige bilsyfers. Shaw 6 bilbeurte vir net 13. Rayment wat gebruik maak van die handdoek. En dit bevoordeel dit natuurlik altyd die golfspan in sulke omstandighede met die bal wat nat is. Buiteveld wat dit nie maklik maak vir die veldwerkers nie. Bietjie geraas gewees daar, maar ek dink Corrie die grond geslaan. En die paadjie wagter in die glip. Ek dink is moontlik die randjie by. Tom Shaw in sy gunsteling veldwerkposisie daar in die gangetjie wat seker maak dat geen loopie bykom nie. Corrie van Zyl bly op 6, Stevenson op 30, Groenthal 88 vir die verlies van 3. Dan kom mens weer die vraag vra, is Corrie die regte nommer 5? Hy staan al 1/2 uur voor die penne, het slegs 6 lopies aangeteken. En so Rudolf Steyn miskien nie 'n beter keuse gewees het. Baie goeie vraag, André. Heeltemal geregverdig om dit te vra. Ons het hierdie proefneming, kan 'n mens amper sê, gesien met 'n totaal ander golfvolgorde wat die Vrystaat in hierdie wedstryd gebruik, met omtrent net Mickey Arthur wat op sy normale plek golf as 'n mens die bowlers buite rekening laat. Arthur en Cronje wat die beurt begin het.
2 wees vir Stevenson. Nou dan is het Johan van Heerden wat gewoonlik hier op nummer 5-6 kolf wat op nummer 3 kon kolf het. Stevenson op nummer 4, Van Zyl 5. En dan is Rudolf Steyn op nummer 6, Omar Henry op nummer 7 en Gerhardus Liebenberg wat gewoonlik aanvangskolwer is na Omar Henry voordat ons kom by die bowlers. Player, Donald en er is die rond. En Wes-Indië daar die toets betrekkelijk makkelijk gewen. Hardloopwerk in die Vrystaat. En die 100-tal is op die telbord. Vlam Michou is nie verder as so 25 meter van die kolf af nie. Stevenson het die bal reguit na hom toe geslaan, maar onmiddellik begin hardloop. En die enkele hoopie was daar. Netjies opgetel deur Mark Rushmere, die onderkaptein van die OP span. En die grote taal nou 102. Van Baptiste. Van feitelijk elke bal die afgelopen rukkie komt daar nou een loopie. Baie mooi gedryf deur Stevenson, maar daar is 'n man agter op die glyns wat die bal aanvankelijk nie skoon keer nie, maar even 'n misverstand tussen die twee kolwers en hulle besluit om nie te gaan vir die tweede loopie nie. ...104 vir die verlies van 3. Die skrams gespeel deur Corrie van Zyl na Baptiste op derde man. En hulle is deur vir nog een. Dit is 'n pragtige hou. Franklin Stevenson baie verbeter as kolwer van hy laas hy was. Hy was altyd 'n veelsidige speler geweest, maar meestal 'n bowler toe hy met Lawrence Rose se span gekom het. Maar baie indrukwekkend geweest hier vanaand. 43 nou vir skielik het Corrie van Zyl nou aangesteek by Stevenson. Bryson wat nou weer terugkom vir sy tweede skof. Te kort. But the thing that astounds me is that he actually, if anything, moves the ball away and doesn't swing the ball in. I think that defies gravity.
certainly has swung the ball in, and he's worked very hard last season when he was with Western Province at bowling both. There is a change in his action, not so much at the top half of his body and in delivery, but when he bowls his outswinger, his right arm does come across his body and under his left armpit. When he bowls the in-swinger, it comes down sort of onto his right thigh, as it were, which is something that he's worked particularly hard at. It doesn't surprise me to see him bowling towards the end. He bowled very well in a couple of games for Western Province last year, right at the end. I thought perhaps he might be saved for that, although he does have some overs left, so we might still see that happen. Now it's Rayment to the left-handed Henry. Certainly a very confident shout from the bowler. Look at it from the bowler's end. Oh, it's rising a bit. Straight enough, I fancy. But probably the umpire thought it was going over the top. Umpire Saul Mitchley, of course, formerly cricket coach at Jeppe, has now moved, he tells me, to King David's in Linksfield, where he's the cricket coach. Free State still some 16 runs off the pace if the game were to finish immediately through weather, but of course as they score at more than 2-3 and over now, so they'll haul that rate back. The end of the 35th over. 141 for 5 wickets. So just 22 runs required of 10 overs, which under normal circumstances should. Their innings finished. Arthur was very well caught by Richardson off Baptiste for a comfortable 19. Connie played nicely and misjudged a short ball from Brett Schultz, I beg your pardon, to be easily caught by Paul Rayment at mid-on. Van Heerden sent in at number 3, did his best, but Wessels took a comfortable catch off Baptiste at knee-high, at slip, and then Franklin Stevenson came in and virtually took the attack to the Eastern Province bowlers, driving on the up through the covers on several occasions. And then when Shaw came on, he played very sensibly, knocking it to long off and taking the singles. Van Zyl came in and did a super support job for 43, and they ran home comfortable winners. Andre, your thoughts on the overall night as